Ons moes almal iewers begin. Nou ek min of meer so 70 jaar gelede, toe ek vir myself 'n loopbaan probeer oopkerf het, het op terreinverhoë, in tente, kroegies en gatlaslaagte, hier en daar oral 'n stukkie gesing en 'n stukkie gespeel. Gee elke nuweling tog net 'n kans. Baie welkom, Joshua na die Reën. So. Joshua, ek is actually nou ernstig geweest daarmee. Die meeste van ons begin, of baie van ons, het ons loopbane begin iewers in 'n tent of in 'n kroeg of in 'n restaurant of so. Het jy? Ek het, maar jy gaan dit nie glo nie, nê. Aardklop is die enigste een waar ek nog nie het nie. In die afgelope 10 jaar. So jy bære die beste vir ons. So dit is hierdie jaar is dit tyd. Dis tyd. Maar jy gebruik jou terrein verhoog optredes. Ek meen, jy is Joshua na die Reën. Almal weet wie jy is. Jy gebruik dit met 'n baie slim bemarkingsplan. Ja, weet jy, dit is eintlik, 'n mens kom op 'n punt en ek dink ons almal weet sosiale media is nou maar die dryfkrag omtrent van alles om 'n audience te bou, nê. En verlede jaar toe ek nou so hard sit en dink aan hoe sleg ek met sosiale media is, toe besef ek my loopbaan het ek begin, soos wat jy reg gesê het, op feesverhoë. Jy is by 'n fees, het jy op al die oop verhoë gespeel en dan staan daar maybe partykeer 10 mense en ander kere staan daar maybe 500 mense. Maar toe verlede jaar toe besef ek net, want ek is eintlik 'n voorstander van wees minder op jou foon, wees minder op sosiale media. En toe dink ek, miskien is dit dan weer die manier om nuwe fans te kry, jy weet, so en dit is vir my lekker om te kan sê dis die eerste keer wat ek dit nou weer doen by Aardklop. Maar sekerlik stel jy jou program anders saam, want die ou wat noodwendig daar op die feesterrein op daai terrein sit, hy's nie noodwendig daar vir jou nie, hy's dalk daar om Ja. jy weet, ietsie te gebruik. En ken nie noodwendig jou musiek nie. So maar iemand soos jy wat, joh, ek het nou eendag gekyk, ek dink, wat is dit, Die die wêreld binne my. Ek dink die ding het hoeveel miljoen views op YouTube en dan sal my persoonlike gunsteling, sal ek nou maar bieg. Ja, Sê, nee, ek kan nie nee, wag ek kan nie. nie. Asseblief, sê asseblief vir Nee, my. nee, ek gaan nie vir, maar hy het baie iets. Doen jy dan nou maar dit? Speel jy jou soort van hits? Ja. Kyk, ek dink vir my is dit altyd belangrik om die gehoor te voel. So as ek in 'n teater is en ek weet ek het almal is dit soos jy sê, dan kan jy jou diepste, stadigste liedjie doen, maar ek voel om nou by 'n feesterrein my diepste, stadigste liedjie te gaan sing, gaan amper wees asof jy jou parels op 'n mooi manier nou vir die varke gooi. Verstaan, want dit is soos Swyne. Ja, dis is om vir jou kind te verduidelik waaroor asemhalingsoefeninge gaan, verstaan? Hulle gaan net so soos, maar ek kry dit klaar reg, verstaan? Voel vir my baie keer op 'n feesterrein is dit daai selfde emosies, soos mense is in 'n spasie van ons geniet klaar die lewe. Jy weet, jy wil nie nou kom en mense kom laat mediteer nie. So ja, ek dink op 'n manier sit ek dink my grootste liedjies in die publiek se oë, sit ek dan na vore en dan sal ek 'n paar soos Leon Grobet het hy gesê, deksnitte doen. Okay, so met ander woorde, as jy gaan uitskree, die oom en die gehoor gaan uitskree, "Streets of London", gaan jy dit kan speel? Nie net daai nie, maar dan sal ek sê, okay, maar wat van, for argument's sake, wat van Piano Man? Sê jy sal probeer om mense, maar ek is ook soos, ek dink na 10 jaar is ek op die punt wat ek kan gaan, okay, weet jy wat, ek gaan dalk net nie 10 covers doen nie, ek gaan dalk een cover doen in hierdie show en die res kan ek net maar my liedjies. En wat baie cool is, is my band is amazing. Ons sal baie keer een van my liedjies vat en sê, "Hoor hier, ons doen hom nou anders." En dan volg my, verstaan? En dan vat ons hom in dalk in 'n meer rock rigting as wat hy noodwendig in 'n ballade rigting is. So dis lekker om met sulke musikante op die verhoog ook te kan wees, jy weet. Okay, ek sal nou maar bieg, my gunsteling is Lig op die horison. Ag, hoorie. Nee, maar wag. Ek het nie gesê jy mag Amper gaan daai spoor ding ek raak op nie. Dis my plek hierdie. Ja, sorry. Sit stil. Hy's een my af, so. Ja, Ek maai mos, jy weet so. Jacques moet afsluit. Maar Aardklop het by hierdie jaar 'n nuwe baie lekker projek. Ek is baie opgewonde daaroor. Ons gaan dit noem die Aardklop Jam Sessions. Oh, wow. Nie konfyt nie, né? Nee? Jy weet, ja. So waar ons met ander woorde gekonfyte kunstenaars gaan vra om saam met mekaar te kom jam. Hulle mag nie voorberei nie, glad Oh, nie. nice. Okay. Hulle moet kom jam en ek dink die publiek gaan dit ontsettend baie geniet. Nou wat ek nou gaan doen, is ek gaan vir jou, sien dit soos 'n audisie. Jacques, sien dit soos 'n audisie. Ek gaan 'n paar name net noem en as die oomblik as iets in jou kop kom, dan sal ek ophou. Joshua, Jacques, hier is jou name. As jy aan een kan dink, begin speel. Koos Kombuis. Een van my favorite liedjies, by the way. Karen, onthou jy ons kuiers met koeldrank? Alleen in die kaaie van jeugdheid se groen. Moet ek aangaan? Of gaan jy vir my nog nommer Nee, gee? Nee, wag. Nee, oh, wag, ek gaan dit moeiliker maak. Okay, hoe kan ek dit moeiliker maak? Johannes Kerkorrel. Wat ek ken 'n paar. Ah ja, okay. Ek gaan vir jou medley speel, okay. 'n Ou man sit by die straatkafee en kyk al die mense loop heen en weer. Boemelaars raas by die hoompie bar. Fontana, okay. Ja, Of ek gaan ek het nie gesê stop nie, ek het nie gesê stop nie, dis net van my gunsteling songs. Okay, kom ons gee hom net 'n laaste een en kyk wat hy daarmee maak. Jessie, ek moet dit moeiliker maak. Ek gaan nie Billy Joel nie, ek gaan Afrikaans bly. Ek gaan sê Karen Zoid. Okay, sure. That's amazing. Ek het vriende wat ek sien. Dis te laag. Dit is mos hy, hè? Ja. Ek het vriende wat ek sien. Ek's nie verslaaf nie. Okay. Ek dink dis dit. Okay, maar waar gebeur hierdie jam sessions? By the Roots, by the Roots. Sorry, okay, Daagliks. ek is so daar. Is jy so daar? Gooi my, ek Okay, staan. ons het dit op kamera. Dis as so ons het nie getuies nodig nie. Jacques gaan deelneem.